afgelopen tijd wat ons hier zo'n lobo was, dat was die ongelooflijkste experience wat ik nog ooit beleef het. Dat was een wonderlijke ondervinding. Het was nog als een great experience om hier te geweest het. Het was rechtig awesome geweest, het was, ek dink, het was kon nie vir beter gepraat nie. It was a wonderful time, 21 boys and some teachers, and we did so many things, spending time with these boys. Wow, the boys are outreach. What a wonderful, wonderful and joyful time we had with those young boys. Kijk, ons het net as 'n klomp broers saam gekuier en die Here se naam verkondig. It's also quite nice, and yeah, just bonding with the guys, it's a very nice experience here in Lowell. Of this outreach, I remember all the funny stuff and all the leaders that have been so great to us and just lead us onto the right path. Ons het baie aktiwiteite gedoen in ons spanne. Ons het survivor skills geleer. Ons klomp spanwerk goed gedoen. Soos ons het nou weer uitgegaan vir uitreik. Dis net om in die spanverband te werk, nog ons baie uitgestaan van my. Die ander aktiwiteite was bou, fisiese werk. Ons het net oral gaan help waar ons kan. En ja, dit was net so lekker. En baie keer net uit die gemakzone uit te wees is God se werk net soveel meer effektief in jou lewe. Jy is hier in die wildernis, jy is regtig, hier is regtig, baie gesnyd, geen elektrisiteit nie, geen lopende water nie, al te goed wat ons in Afrika baie keer ons basis reg aanvaar, jy glad nie, wat jy is regtig gedring, dit het dwingen net om regtig uit jou, op my CEO comfort zone uit te kom, en regtig net afhankelijk van die Here te raak. Ek bedoel, hier is niks, hier is regtig niks. Ons moet water uit die put uithaal, en jy stort met 'n halwe emmer en 'n koppie water en sulke goeders wat jy regtig nogal baie keer toets. It's a lot different, like your showers and that, and the bathroom, big long drop. I remember these bush toilets and the showering with the cups, showering with no shower heads, hot days. Ek dink ons is regtig uit ons gemakzone uitgehaal en dit is ek wonderlik daarvan, want jy word afgebreek door die basisse goeders toe en dan vat God jou eindelijk en dan lei jy jou. Van die goede ek die meeste geniet het, was seker die opsieke koos. Die hindernisbaan was my die beste. Yes, dit was great geweest. Dit was bykie anders geweest, want ons moest ons kop gebruik en ons rarig as een span werk. Dit sal ek rechtig voor altyd moet hou. The obstacle course is nice and challenging. And the cool thing about you, there was obstacle courses. You know, that worked pretty well. It was a long obstacle course and tough, but in the end it was fun. Een hoogtepunt was die hindernisbaan, alles wat jy doen het van Bybelverse tot regtig fysische activiteite tot spanwerk, net baie span ongelooflik. Het gee, leer jy net soveel spanwerk en het gee net vir die selfvertrouwe dat jy met ander mense kan werk wat jy nog nooit saam mee gewerk het. At first we were very worried because of the weather and not knowing when the rain is going to fall down on us in buckets as it is when it starts raining in Mozambique. We had a few days of that as well where the boys were so in every situation, bad or good, they turned the situation around and they had such fun having mud fights and kleilak gooi and what we on the side we stand and we had so much fun watching them. Ons het ook hier by Kaoshi, die sendingstasie, het ons geboel. We did Farming God's Way. En ons het ook gaan uitreik by die kinderhuis. Ons het gehelp boer daar by die kinderhuis, ons het die kinderhuis skoon gemaakt. Die Bousens was regtig ongelooflik geweest om saam met die mense van Mozambique in hulle taal te sing en liedjes te leer was regtig ongelooflik geweest. En Net om in hulle joy en hulle passie vir die Here te voel, dit is rarig, dit is ongelooflik gewees. Die Mozambikers, hulle is net so vriendelik en so oop en hulle is net so honger om die gospel te hoor en het my eindelik een uitdaging gegee, net om net so on fire te wees wat hulle is en hoe hulle altyd bid en net in die geest, alles wat hulle doen is net vir die geest, dit is net amazing. En in ons harte het rarig opgegaan vir die mense, die so net besef, maar die so is al rarig nie, daar is wit en zwart, dit is allemaal saam, allemaal is gelijk in die Here se oog. Jy kom al die pad van Afrika af, denk jy, joh, jy gaan na verskil in die mense levens vermaak, en kom aanraak, maar uiteindelijk van die dag, kom trap hulle diepe voetspore in jou leven, wat jy ooit kan gedink het. We literally went into the bush for a few days, split into three groups, and all three groups had their own leaders,
and we could go into these places where people really don't know anything about Jesus, and just see how the boys function within the group, going out and evangelizing and just speaking to people of different cultures, different backgrounds. We went out into the bushes to go and evangelize. We did churches. There were miracles, people who couldn't see, so their sight was restored. A woman who we went to pray for, who hadn't been walking for 5 months, Jesus healed her, she was walking. En ons het ook uitgegaan en gaan evangelize in die bos, waar ons in tente geslaap het en hoenders geslag het en gebraai het. Ek denk die een van die hoogtepunte was die bos uitreik wat ons gehad het. En wat ook my hoogtepunt was, is die afgelope 2 dae wat ons regtig in die bos uitgegaan het en daar gaan kamp het. Die uitreik in die bos het ons na mense toe uitgereik en daar was mense wat nie wat soos gebrek gelei het en iemand wat ek kon stap nie, en daar was vir haar gebid en daar kon sy loop. Ek denk wat ek sal onthou is miracles wat gebeur het, soos wat ons uitgereik het. En regtig waar die mense se vriendelikheid en 'n oop hart om te hoor van die Here. Die eerste keer het ek gewoon regtig besef die nood wat daar in Afrika is en hoe belangrik dit is om sy woord te gaan verkondig. En dit was ook ongelooflik om daar mense te soek in hulle hitte waar hulle bly en ook hulle self toilet gebruik wat hulle gebruik, self te stoor, self te kos eet wat hulle eet. Regtig net so, jou net weer te besef hoe bevoorreg ons is. Die long drops en die baie lekker storte en hoe ons meer as 7 slange in 7 dae gevang. Dit was ongelooflik. Daar is hierdie movies so spinnekop en slange en die omtrek en dit is regtig baie. Dit is so matig om te help te gee en regtig net op te gee en dan maar nie regtig sê, Here, nou moet iedereen my kom werk en my kom verander en regtig net daai hart kom gee en net regtig jy ongelooflik dankbaar maak vir wat jy het. It has truly touched my heart how these boys grew from the first day they actually arrived in Kouachi. They had a spiritual hunger, and the way they received and drank in all the information and the experiences that the bush taught them, and that evangelism taught them, and that the bush churches taught them, it was truly it was heartwarming to experience all this. My heart was just so full to see how the boys grew in their faith over this past 2 weeks, but also since the time that I last saw them in April. And it was, I don't have enough words to explain how grateful I am that they all were here and they all experienced what it was like, what it is like to be here. Wel, die Here het hierdie afgelope tyd, die Here ongelooflik baie in my lewe gewerk, meer as wat hy nog ooit in my lewe gewerk het, en dit kan ek vandag sê met 'n feit. Dit was iets heeltemal nuuts vir my, maar ek het klomp goed ervaar dat ek nog nooit in my lewe ervaar het, en dit het nogal 'n impak op my gehad. Ek sien goed dit het 'n baie anderste perspektief uit. Hierdie uitreik het my geleer om meer vir die Heilige Gees te vra om my te help in moeilike situasies. Ek het vir die eerste keer ondervind dat ek nie deur my verstand hoef te bid nie, maar deur 'n geestelike manier kan bid na hom toe. En ek het, hoe ek gevoel het, hierdie geestelik is baie, baie groot. Baie geestelike groei, en ons het weer eens net besef hoe belangrik het is om jou persoonlike verhouding met God op te bou. En ek kan regtig getuig van dat regtig die Here awesome goed is in my lewe kon doen die afgelope paar dae. Ek het so baie geleer van die Here, net nuwe goed uit die Bybel uit, nuwe praktiese dinge van hoe om met mense te praat en hoe ek kan uitgaan en net die Here se naam verteenwoordig. En ek dink my verhouding met die Here is soveel beter na hierdie uitreik. My geloof is baie sterker as wat dit was. Ek is eerlik waar ek kan sê my verhouding is baie sterker as wat hy was. En ja, ek het baie geestelike groei. Ek dink ek is meer volwasse ook geestelik. My verhouding het soveel gegroei hier so met die Here. Ek het stil geword en ek het net soveel sy stem meer begin hoor. And you just had this fire inside you that felt so nice. And yeah, it was very nice. Die Here het net so getrou en met goede wat hy kom doen het in ons elkeen se lewe. En jy sê, by Standing Side by Side Ministries het ons ervaar, ek het op 'n manier geestelik gegroei. Die Bekesse, hulle is die ongelooflikste familie wat ek in my lewe al ontmoet het. Elkeen van hulle het so iets spesiaal wat hulle net uitbeeld. Ja. Dit is soos, elkeen het net hulle spesiale gawe of iets wat hulle net met iemand kan deel, en hulle het die vermoë om met mense te kan praat en hulle intrek in die geselskap. Die entoesiasme van die Bekesse, hulle verhouding met die Here en die passie wat hulle het, en hulle het so rustigheid oor hulle, dit het regtig waar net weer 'n vonk in my hart moes sit, net om voluit vir die Here te gaan, en dit is regtig, dit is amazing. I really want to commend Garth and Marianelle and the other leaders for having the courage to bring 21 schoolboys all the way from Paul in a short while
we got so attached to them that some of them even felt like our own boys once they left to return back to Cape Town. It was such a wonderful group of boys, and I believe in my heart that they're going to go back to Paul and really make a difference with all the youth there in the school and in Paul for that matter. Go boys. Ons het agtergekom dat ons is eintlik baie bevoorreg om hier op so jong ouderdom te geleer ken het en nie te gewag het soos party van die mense is wat hulle 50, 60 jaar oud is vir die eerste keer van gehoor het. En ek dink jy ons besef dit al.